Laerskool Rustenburg, gestig in 1921, is die oudste school in Rustenburg. Ons het in 2011 ons 90ste verjaarsdag gevier en hierdie mylpaal maak ons die voorlopers in opvoeding vir die klein ding. Hier by Larry's verskaf ons bekostigbare kwaliteit onderrig, gekenmerk deur Christelike waardes. En dit alles in Afrikaans. Larry's beskik oor 'n dinamiese, energieke span opvoeders wat ons leerders koester en ontwikkel. Arbeid is ons lese, slim wees, speel en sport ons keuse. Akademie geniet voorkeur, maar vir speel en sport maak ons tyd. By ons inligting en rekenaarsentrums is die fokus op rekenaar, lees en inligtingsvaardighede wat noodsaaklik is om jou kind toe te rus vir die wêreld daar buite. En by ons unieke menslike bewegingsdepartement, of beter bekend as MB, ontwikkel ons speelspeel die leerder se liggaam en gees. Kultuur is belangrik hier by Larry's. Neem deel aan landsdiens, koor, drama, redenaars, orkes of musiek en word deel van ons kultuuravontuur. Rugby, netbal, skaak, hokkie, kriket, tennis, ruiterkuns, swem en boogskiet word hier met passie beoefen. Suksesvolle sportsterre soos die Protea kriketspeler Friedel de Wet, rugbyspelers Bradley Moelman, Gerard Mostert en die Bloubal Louis Fouché het al eerste sporttree by Larry's gegee. Larry's beskik oor unieke fasiliteite soos 'n lapa, sportklubhuis, auditorium, naskoolsentrum, snoepie en die lekkerste van alles, 'n swembad. Ons strewe om ons pragtige fasiliteite te onderhou en te verbeter en om met die nuutste tegnologiese ontwikkelings tred te hou. In hierdie strewe speel ons ouer gemeenskap sowel as die plaaslike gemeenskap 'n integrale deel van Larry's se opvoedingsspan. Larry's grondel onderrig met trots op die 6 pilare van karakter, soos betroubaarheid, respek, verantwoordelikheid, regverdigheid, omgee en burgerskap. Hiermee stuur ons ons kinders toegerus die toekoms in. Onthou, arbeid is ons lese, slim wees, speel en sport ons keuse. Larry's, jou wenkeuse.